Vleg in een. Psalm 31 verse 5 en 6 sê: Laat my loskom uit die vangnet wat hulle vir my gespan het. U is immers my toevlug. In u hand gee ek my gees oor. U het my bevry, Here, troue God. Ons gesels nog 'n keer oor Jesus se gebedslewe. Jesus het die skrif goed geken en dikwels aangehaal, ook in sy gebede. Hy gebruik natuurlikerwys die taal van die profete en die psalms. Aan die kruis haal hy Psalm 22 aan. My God, waarom het U my verlaat? En ook Psalm 31. In U hande gee ek my gees oor. Jesus se gedagtes en gebed staan totaal op die skrif. Ek en jy moet die skrif ook meer bid. Die temas, waarhede en beloftes van die skrif, maar ook die skrif self. Bid 'n psalm byvoorbeeld of 'n ander skrifgebed. Bid 'n skrifdeel wat tot jou spreek vir die Here terug en voeg jou besluit daarby. Of lees net die Bybel biddend voor die Here en vra dat hy moet praat. Vleg die woord en gebed in een. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is my leier. Ek is nie bekommerd nie, want U voorsien vir my in elke opsig. U lei my steeds dieper in U wil in. Al oorval die donkerte my, is ek nie bekommerd nie. U beskerm my van elke aanval. Trouwens, U berei 'n fees vir my. U dek die tafel. U verwelkom my. My beker loop oor. Ja, U goedheid en guns is oor my tot in die ewigheid by U. Amen. Die Here seën jou.